Shabbat Shalom van Frik en Amelia. En ek hoop die vrede van God wat in ons huis is, is vanavond ook in jou huis. Baie lekker om saam met jou te kuier. En ek hoop jy geniet die Shabbat teachings. En ek hoop jy geniet dit wat ons vir jou gee, om jou te leer hoe belangrijk is hierdie dag. En mag die vrede van God met jou wees. En ek verstaan dat baie mense het vra oor die Shabbat. Ek kry baie navraag. Maar het is goed so. Dis mense wat inbeweeg in die verborgenheid van God. En dat God ons op hierdie stadium oprig als die remnant, die oorblijfsel, om saam met hom te wandelen in oprechtheid en in gerechtigheid en uiteraard in waarheid. En dat jy verlede week, Josia, hy sê, ek in my huis, ons gaan die levende God dien. Ek weet nie van julle nie, maar ons gaan hem dien in gerechtigheid en in waarheid. Mense, dis vanavond Shabbat en is een absolute voorrecht om nie die vrede van God te ervaar na een baie bezige week, maar wow, dit was baie bezig en ons het baie min tyd gehad, ons het laat aan de vroegochtende en vanavond is ons rustig in die teenwoordigheid van God. Volgende week wil jou graag nooi om ingeskakeld te bly. Ons gaan vir julle wys, hoe doen ons gemeente Shabbat? En op die 25 September moet jy nie mis nie, dan gaan ek jou wys, wat doen ons as die Ecclesia, die gemeente Menorah Tabernakel, wat doen ons op een Shabbat aan? Ons kom bij mekaar, ons fellowship, ons maak Godse naam groot, ons sing, ons prijs en worship, ons dans en ons is so opgewonde met Godse teenwoordigheid. So maak een aantekeningkie, plak een ding op je ijskas en sê die 25 September mag ek nie mis nie. En daar die verlede week het ek jou een paar vragen gevra, toe sê ek, ouwens, het Yeshua die Shabbat onderhou? Het Paulus die Shabbat onderhou? Gaan daar Shabbat wees met die nieuwe hemel en die nieuwe aarde? Gaan hierdie ding aanhou vir ewig? Of is hy al vervul in Yeshua? Wat sê die profete oor Shabbat? So ander woorde, vanavond is het een propvol aand en ek is opgewonde om dit met jou te deel en ek wil dadelijk wegspring om jou hierdie woord af te lever. En ek glo vanavond gaan het vir jou een wonderlijke openbaring wees en ek glo dat jy na vanavond gaan jy besef dat Godse woord is so die waarheid. Godse woord is ryk, nee. Ek hoop jy lees nog sy woord en ek hoop jy verstaan sy woord in context. Ek praat nog met jou oor Shabbat in context. Nou, Shabbat en Yeshua. Wie is Yeshua? Hy is die seun van die levende God. Hy is my verlosser, hy is my saligmaker. Hy is die Messias van hierdie wereld. Sy naam is Jesus Christus, die gesalfde ene. Halleluja. Hy is wonderbaar. Hy is my God en hy is jou God. En wat het sê Yeshua in Lukas 4 vers 16, toe kom hy in Nazareth, waar hy opgevoed was, en soos hy gewoond was, gaan hy op die Shabbatdag in die synagoge en staan om te lees. So, hoekom het Yeshua dit gedoen? En dat jy verlede week, wie die hemel in die aarde geskape? Hy, wie die Shabbat ingestel? Yeshua. Ons het gelees in Hebreërs 4, ons het gelees in Genesis hoofstuk 2, ons het gelees in Kolossense hoofstuk 1, in Efesiërs 3 vers 9, ons het hierdie goed gelees. En nou kom hy in Lukas 4 en hy sê, hy was gewoond daaraan om op die Shabbat in te kom en te rus en in geloof te aanbid. So Yeshua het dit ingestel met die skepping en nou gedenk hy dit. Kan jy sien dat Yeshua kan nie teen sy eie reëls en teen sy eie instelling gaan nie? Hy het dit ingestel, want hy het die context verlede week, as jy dit nie gekry het, jy gaan kyk op ons kanale, dan kry jy die inlichting weer een keer. Shabbat, Esegiel 20, nou kom ek naar die profeet toe. Hoor het sê hierdie profeet, en dat ons het verlede keer teruggegaan naar die profeet van Jesaja, gebod op gebod, reel op reel, enzovoorts. Nou kom ek naar Esegiel hoofstuk 20 vers 12. En nou sê Esegiel, hierdie profeet sê, daarby het ek ook my Shabbatte aan hulle gegee. Wie het gegee? Yeshua. Aan wie gegee? Aan my en jou. Dit sal het teken wees dat ek is met hulle. Wow. Kom man, jy kan nie net daar sit nie. Jy moet opgewonde raak. Ons moet om eer, lof en aanbidding gee. Hy sê, die Shabbat sal vir jou het teken wees dat hy is met my. Daarom ervaar ek om, daarom is ek kalm te my huis, en daarom kom ek in die vrede van die levende God, dat hulle kan weet dat ek, Yahweh, dit en hulle heilig. Mense, dit is belangrijk, hier is die teken, dit is die symbool, Shabbat is die teken, dat God met my is. Dit is die teken dat hy hierdie dag afgesonderd het, vir my en vir jou, om afgesonderd in sy rissing te beweeg, en om te aanbid in geloof.
is die teken van geloof, is die teken van rust, is het teken van set apart relationship, set apart verhouding, afgesonderd vir God, afgesonderd vir sy woord. Ga lees die 7 gemeentes in die boek van Asië, in die boek Openbaring, dan gaan jy achterkom wat het beteken. Hier is het teken van, hy is heilig, vanavond in my huis, en hier die dag is heilig. Exodus 20 vers 8, hy het die dag geseën en dit geheilig. Gaan hy dit verander? Nee. Gaan hierdie dag ooit weg? Nee. Hy gaan vast bly staan. Hoekom? Die God wat ek kan bid, die God wat vir ewig lewe, hy is voortyd, hy is natyd. En wanneer ons enig in sy teenwoordigheid staan in ons verheerlikte liggame, dan gaan ons weer afgesonderd wees. Man, ek moet het gaan met jou deel. Hoor wat sê Jesaja. Jesaja 66. Nou praat ek met die profete. Onthou jy in die begin, het ons gepraat in die boek Openbaring. Toe gaan ons na Markus hoofstuk 2 toe. Toe sê ons, okay, ons soek verder inlichting. Toe gaan ons na Genesis toe. Toe gaan ons na Hebreërs toe. En nou is ons al by Esegiel voorbij. En nou is ons weer terug by Jesaja. Hoor wat sê Jesaja. Hierdie is belangrik. Kijk gij eens op. Want soos die nieuwe hemel en die nieuwe aarde wat ek maak, wie maak hom? Yeshua. Hoe weet ek dit? Efesiërs 3 vers 9. Voor my aangezicht sal bestaan, stop. Soos wat daar een nieuwe aarde, een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, wat ek gaan maak, wat voor my aangezicht gaan bestaan, spreek Yahweh, so sal jylle nageslag en jylle naam bestendig wees. En elke maand op die nieuwe maand en elke week op die Shabbat sal alle vlees kom om my te aanbid voor my aangezicht, sê Yahweh. Amazing. So wanneer die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, die nieuwe Jerusalem, gaan ek en jy elke week afgesonderd naar die levende God toe en ons gaan hom aanbid. Hemel mense, hier is ons nou amazing. Nou begin ek en jy die skrif in context verstaan in die Openbaring 1 vers 10. Ek was in die gees op die dag van die levende God. En ek het achter my met een stem hoor praat wat my gesê het, hey, ek blaas die bassein, kom op hierheen. Openbaring 4 vers 1. En hier kom hy in die profeet, en die profeet sê, dis wat gaan gebeur, wanneer die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, maandeliks, elke week op die Shabbat, sal ons na hom toe kom en hom aanbid. Kom aan mense, dis mis nou amazing. Kan jy sê dat die Shabbat gaan vir ewig wees? Die Shabbat gaan dieselfde bly. Hy gaan precies dieselfde bly. Hebreërs 13 vers 8. Yeshua, die gesalfde een, is gister, vandag, en tot in alle ewigheid, dieselfde. Hy het hier die specifieke dag geheilig. Ek wil het weer vir jou gee, en ek het het recht in die begin vir jou gegee. Want daar in die tabernakel was dit die, in die allerheiligste was dit die verbondsark. Wat was in die verbondsark gewees? Die kliptafels. Wat was op die kliptafels geskryf? Een heilige dag. Wat er dag was dit? Die Shabbat. En wanneer ek inbeweeg, nou is die kliptafels nie meer op klippe geskryf nie, dus nou op my hart, en vanwee my verhouding met hom, waar ek in sy rus in beweeg, hy is die meester van die Shabbat, waar ek in sy rus in beweeg, ervaar ek sy teenwoordigheid is so terloops, heilig. Dus ek my vir Moses gesê het, die grond waarop jy staan is heilige grond. Hoor gij so? So Yeshua het die Shabbat gemaakt met die skepping. Yeshua het onderhou op die aarde, dit was sy eie instelling gewees. Yeshua se volgelinge het het onderhou. En na die verwoesting van die tempel, het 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 steeds onderhou. En het gaan onderhou word, selfs in die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. So you can just as well join us. So moet nie met my teenkanting heen nie, dis dan Godse woord. Want hy sê Godse woord, maar as hy sê, vir hulle wat nie in die geloof staan nie, en hulle wat het nie snap nie, sal die woord aan hulle gepredik word, maar het gaan niks by hulle beteken nie. So ek wil jy vanavond vraag, kom in die geloof in. Shabbat en Paulus, hier is ek weer terug by Paulus. Hoor het sê Paulus in Handelinge 13 vers 42, en toe die Jode uit die sinagoge gegaan, het die heidene versoek, dat daar die woorde op die volgende Shabbat tot hulle gesprek sal word. So wat het gebeur? Paulus het in die sinagoge ingekom, hy het met die ouwens gepraat oor die Shabbat, en toe sê die heidene, ons wil dit ook hoor in die volgende Shabbat. So ander woorde, Paulus het het nagekom. Hoor wat sê Paulus in Handelinge 13 vers 43, en toe die sinagoge uit was, het baie van die jode
en die godsdienstige Jodenote Paulus en Barnabas gevolg. Die het hulle toegesprek en probeer beweeg om in die genade van Elohim te blijven. Want antwoorde Paulus en Barnabas het gesê, manne, julle moet kennis neem, hierdie dag is geheilig, hierdie dag is geseën, gedenk dit en heilig dit tot eer van God. En op die volgende Shabbat het bijna die hele stad saamgekom om die woord van God te hoor. It's amazing, nee. Nou geef my sê, Frik, maar onthou net, hulle het een synagoge gehad. Ons het nou nie meer synagoges nie. Ons braai vleis op vrijdag aand en ons gaan kyk movies en aangoeders. Weet wat, ek het ook gedoen. Maar toe ek hierdie begin besef, toe besef ek so, wow, I need to be set apart for the kingdom of God. Mense, ek wil leef om heilig te wees voor sy aangezig. Ek wil soos Josia sê, ek weet nie wie gaan julle dien nie. Julle kan die afgode van die Efrates gaan dien en die Amorite in die land dat ons nou woon en die Arameërs in Suid-Afrika waar ons nou woon. Maar ek en Amela het besluit, ons gaan hom dien in gees en in waarheid. Dis wat ek en Amela wil wees. En nu kom hier vraag nou vir die vraag, die Shabbat sonder die synagoge. Handelinge 16 vers 13. En op die Shabbatdag het ons uitgegaan buitenkant die stad sonder die synagoge langs die rivier waar die gebruikelijke bidplek was en ons het gaan sit en met die vrouwen gesprek wat daar bij mekaar gekom het. Hoor wat sy, in Paulus en Handelinge 17:2 en volgens die gewoonte het Paulus gegaan en 3 Shabbatte lang met die mense gepraat uit die skrifte uit. En Paulus het hierdie kennis ontvang van Yahweh deur die werking van sy gees om te sê, manne, kom in sy rus in, kom in sy Shabbat rus in. Kom, ek bring die woord vir julle, dat julle kan verstaan hoe belangrijk is hierdie dag om in sy teenwoordigheid in te kom, om in sy rus en in sy genade in te beweeg. Ons noem dit die Shabbats rus. Dit beteken, ek word geheilig, ek kom in sy rus met geloof en Vader gaan my seën na die rykdomme van sy genade. Hoor het sê Hebreërs, Nuwe Testament, nie Ou Testament nie, Nuwe Testament. Hebreërs 4 vers 9 tot 10. Daar bly dus 'n Shabbat rus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos Elohim van syne. Nou sê baie mense of my, ek het verlede week ook vir jou gesê, Frik, maar julle doen werke vir julle salvation. Nee, ons kom in die rus. Die mense wat ons kruisig, hulle werk. Ek wil nie werk nie, ek is in sy rus. Ek is in sy teenwoordigheid, ek het geloof in hom. Ek hoef net 6 dae te werk. Die 7e dag rus ek. Saterdag rus ek. Ek kom in sy teenwoordigheid, ek neem my Bybel op, ek lees, ek is afgesonderd, en die Gees van God kom, hy kom bring my nuwe energie. Hy wat op die Here wag kry, nuwe krag. Ons sal opvlieg soos die arendsvlerke. Ons sal hardloop en nie moeg word nie. Ons sal loop en nie mat word nie, want ons kom in sy rus in. So ek het nie werk en ek weet nie van jou nie. Ek kom in my rus. Elohim is eerste. In Matteus 6 vers 33 gaan hou vir jou nuwe betekenis hê. Maar soek eers die koninkryk van Elohim. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Wat sê Josia? In Josia 24, hy sê kom ons dien die God van Abraham, Isak en Jakob met geregtigheid en met waarheid. Ek weet nie wie julle gaan dien nie, maar ek gaan hom dien. En hier kom Matteus en Yeshua praat hier en hy sê, maar soek die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Hoekom? Want ek kom in sy rus. Wat het Yeshua gedoen toe die boot onder die water begaan met die storm en die see? Hy het gerus. Wat het Petrus gedoen toe hy tussen die 2 wagte vasgemaak was? Hy het geslaap, hy het gerus. Jy sien, wanneer ons rus, kan God werk. Maar wanneer ons so besig is, dan kom God nie by ons uit nie. Want ons is te besig hierbo. Kwel julle dus nie oor môre nie. Mense, wanneer ek in die rus van Abba inkom, kwel ek my nie oor môre nie, want môre sal hy vir my sorg, want ek het in sy rus ingekom. Want môre sal oor sy eie dinge kwel, daar is genoeg kwaad in een dag, jy weet waarvan ek praat. Daar is genoeg kwaad in een dag. Die Shabbat. Hebreërs 4 vanaf vers 10 tot 11. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos Elohim van sy werke gerus het. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, met ander woorde, in die Shabbat, op 'n vrydag aand en op 'n saterdag, kom ons in sy rus in, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Ek wil gehoorsaam wees aan sy woord. Mense,
hoe kan daar 10 gebooie wees? En ons kom al 10 na, maar die een wat geheilig word, die een wat gedenk moet word, die dag wat geseën word, sê ons, dis wet, is julle onder die wet. Hoe kan het moontlik wees? En hier kom en hy sê, kom ons wees een voorbeeld, ek wil nie ongehoorsaam wees nie, ek wil gehoorsaam wees. Hoor gou wat is die resultaat, wanneer ek en jy in sy rus inbeweeg? Hoor gou wat is die resultaat, en hierdie is my fantasties, en ek gaan terug naar die boek van Jesaja. Hoekom Jesaja? Ek wil die woord in sy context verstaan, en dit lees, en met andere woorde, dat dit deel vorm van my leven. Hoor gij zo, Jesaja 58 vers 13 en 14. As jy jou voet terughoud van die Shabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Shabbat een verlisting ging noem, en die heilige dag van God hoog hou, en as jy dit eer deur jou gewone gang nie te gaan nie, nie geleentheid te soek om sake te doen, of ydele taak, of ydele taal te spreek nie, dan sal jy jou verlustig in God, en ek sal jou laat ry op die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob. Want die mond van die levende God het dit vandag gespreek. Wow! Kan jy sien wanneer ons hierdie dag eer, wanneer ons sy naam vereer? Hy sê, ek gaan jou sien. So daarom is ek nie bekommerd om te rus nie, ek het nie een skuld gevoel nie, want ek weet, my God sal my sien, na die rykdomme van sy genade. Ons het so pas gelees. Hoor gou wat beteken die Shabbat met betrekking tot die wederkomst, die harpatsu, wanneer hy weerkom. 1 Johannes 2 vers 28. En nou my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn, en nie beskaamd van hom af weggaan by sy wederkomst nie. Wat beteken dit? Dit beteken, dat ek dien hom in geregtigheid, en ek dien hom met waarheid, en die waarheid is om sy dag, wat hy geskep het, sy 24 uur, om daar die dag afgesonder te leef, vir sy liefde en sy genade, wat hy op my lewe geprojekteer het. Die Shabbat gaan oor rus, het gaan oor geloof, het gaan oor gehoorsaamheid. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra in homself nie, so ook nie die wynstok nie. So julle ook nie as julle in my bly nie. So in ander woorde, ek wil vrug dra, en wanneer ek vrug kan dra, dan kom ek in sy rus in. En wanneer ek sy rus in kom, dan seën hy my ooreenkomstig Jesaja 58. Dan sal jy jou verlustig in God. En ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob. Dit het die mond van die lewende God gespreek. Bly in my, soos ek en julle. Net soos die loot geen vrug kan dra in homself, as dit nie in hom in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my bly nie. Ek bly in hom, ek woon in hom, ek rus in hom, ek is met hom. Johannes 15 vers 10, gehoorsaamheid. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die gebooie van my vader bewaar het, en in sy liefde gebly het. Geen redding deur die gebooie te onderhou nie. Die gebooie is slegs 'n aktiwiteit van liefde en gehoorsaamheid. Daarom geniet ek hierdie dag en ek kom in sy teenwoordigheid in. Mense, dis wat God my en jou wil hê. Die Shabbat gaan oor liefde. Liefde vir my vader, liefde vir my skepper. Liefde vir hom wat dit ingestel het. En nou kom en hy sê, mense, wanneer julle gehoorsaam is, hoor mooi, wanneer julle gehoorsaam is en julle het liefde en julle kom in my rus en in geloof, kan julle my enige iets vra en ek sal dit vir julle doen. As julle my lief het, bewaar my gebooie. God vra vanavond vir Suid-Afrika. Het julle my lief? O ja, liewe Jesus is op my lippe. Het julle my lief? Ja. Dan sê God, julle eer my met julle lippe, maar julle hart is ver van my af. Nou sê, as julle my lief het, bewaar my gebooie. Vir ek lees hierdie Bybel uit, hier staan dit, Johannes 14 vers 14. Gaan kyk. Hier is amazing, Godse teenwoordigheid op die Shabbat. Ek en Amelia kom in op 'n Vrydag aand en ons geniet sy teenwoordigheid, en op 'n Saterdag sit ons met die woord en ons spandeer tyd met die woord, en in die maand van September gaan ons in ons gemeente inkom, ons gaan die woord van God bedien, ons gaan die feest van trompette bedien, ons gaan die Day of Atonement, en ons gaan Godse woord, gaan ons in context lees en dit verstaan, so dat ons kan wandel in geregtigheid en in waarheid om sy naam te verheerlik.
Exodus 3 vers 5. En hij sê vir Moses, moet nie nader kom nie. Trek je skoene van je voeten af, want die plek waarop je staan is heilige grond. Of afgesonderde grond. Stop gegaan. Wanneer ik op een vrijdag aan, wanneer ik en Amelia saamkom op een Shabbat, dan kom ons eindelijk in sy teenwoordigheid in, en ons sonder ons af van die wereld. En ons gee ons tijd en ons aandacht aan die levende God. En weet wat, dan moet ons eindelijk die skoene van ons voeten aftrek, want die grond waarop ons staan is heilig. Hoekom? Want ons is in sy teenwoordigheid. Die Shabbat beteken eindelijk, Shabbat beteken Godse teenwoordigheid. Sy teenwoordigheid is heiligheid. Sy dag is heilig en geseen. Exodus hoofstuk 20 vers 8. Ga lees Genesis 2. Ga lees Johannes. Ga lees recht in Godse woord. Sy dag is heilig en geseen. Zet een paad om afgesonder te wees. Het staan in Leviticus hoofstuk 23. Hij sê, hierdie is een heilige samenkomst. En op een vrijdag en op een zaterdag is my huis geheilig van wees sy teenwoordigheid. Sy teenwoordigheid is altijd bij ons. My huis is altijd deur geheilig. Maar op een vrijdag is ons set apart. Telefoon is weg. Niks trek ons aandag af nie. Ons spandeer tijd met die levende God. En mense, dis die plek waar God mij en jou in Zuid-Afrika wil hee. Kan ek jou vraag om terug te keer na hom? 2 Kronieke 7 vers 14. Kom ons kom terug na hom toe. En sy, op sy perspectief, kom ons aanbid en dien om op sy manier, hoe hy gedien en aanbid wil word, en nie op my perspectief nie. En daar wil ek jou vanavond sien, dat die vrede wat ek en Amelia beleef en ervaar in ons huis, dat die vrede oor jou sal gaan. Ek wil jou sien vanavond, dat die aangezig van die levende God in jou huis sal kom skyn, dat sy heerlijkheid in jou huis sal skyn, en jou huis sal vol met heerlijkheid en met genade en met liefde. En dat Yeshua in die teenwoordigheid van sy gees jou huis sal binnenkring en dat daar een licht sal skyn wat die duisternis nooit weer sal verdryf nie. Dat sy Shekinah glory light oor jou leven sal kom en jou huis sal skyn. Oor jou kinders en jou finansies, jou voertuie, jou hele huis, dat het sal vol word van die heerlijkheid van God. Ek bid vanavond vir dat die aangezig van God oor jou sal verhef word en in jou genade gee. En hy genade het hy na ons toe gebring deur die volmaakte werk op Golgotha. Hy is my verlosser en my saligmaker. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En ek seën jou vandaan daarmee. Shabbat shalom van Frik en Amelia. Mag die vrede van ons huis oorbeweeg na jou huis. Shalom.